Goeiedag mense. Ons gaan 'n bietjie aan. Vandag het ons gaan ons 'n bietjie ander pad loop. Julle sal onthou, ons het gepraat van in die inleiding en ek vra regtig vir mense wat dit nie geluister het nie, moet asseblief ter luister. Dat dit nou vir ons noodsaaklik is om anders te dink. Nou, ek het vandag heeltemal 'n ander persoon saam met my. Is ook 'n vrou. Dit is die eerste vrou in my lewe. En dis die een vir wie ek doodstil bly, want in die aand gaan slaap ek langs haar, en dan as ek slaap is, kan daar raak moeilikheid wees, so ek is baie gehoorsaam. Rina is, ek is getroud met Rina, en ek is baie bevoorreg om met haar getroud te wees, ons is lank en gelukkig getroud, ons kom baie goed oor die weg, en ons werk lekker saam. Ek wil haar bietjie hier inbring, as gevolg van die ondervinding wat sy opgedoen het in die personeelbestuur en personeelplasings. Ek het vir julle gesê dat ons het 'n baie, baie suksesvolle personeelagentskap gehad, maar ek dink dit is ook belangrik vir ons om vir julle 'n bietjie van ons ondervinding met personeel te oor te dra en dan ook met al die personeel, ons het baie ondervinding opgedoen hier die jare met personeel saam met wie ons gewerk het, onder wie ons gewerk het. So, kom ons praat bietjie daaroor, want wat mense nie, wat baie mense nie besef nie, is dat jou personeel is eintlik jou grootste bate. Jou personeel kan jou laat slaag of laat vou. Ek laat net eers vir Rina sê om net iets te sê vir ons, hallo te sê vir julle, maar ek gaan nou beter lank aan. Goeiedag mense, ja, soos julle hoor, Herman het altyd verbal diarree. Hy sê altyd meer as wat hy eintlik moet. Maar ja, ons gaan maar so aan, soos hy sê, gelukkig, hy weet wanneer om stil te bly. Ja, sy laat my stil bly. Okay, ek het 'n baie lekker story wat ek wil vertel. Ek weet van 'n besigheid wat besig was om onder te gaan en die ouens wou toemaak, die eienaar wou toemaak, maar hy het 'n geweldige goeie verhouding met sy personeel gehad en toe hy nou wil toemaak, toe sê sy personeel nee. Gee ons 'n paar weke en dan klim ons allemaal in, ons sit extra in, ons doen meer as wat ons moet en het was 'n paar weke toe die besigheid weer op sy voete. En dit is eintlik die rigting wat ons moet gaan, want eintlik, as ons nou in die moeilikheid is, wat meeste van ons is, het ons daai tipe mense nodig. Rina, vertel bietjie vir ons hoe mense jou personeel hanteer. Herman, uit eie ondervinding, beide as werknemer, as ook 'n werkgewer, het ek geleer dat dit verskriklik belangrik is om respek te hê vir jou werkers. Daardie mense het werk nodig en dit is nodig vir jou as werkgewer om daai mense te respekteer dat hulle uit hulle pad gaan om te kom werk die dag. Baie keer kom hulle siek werk toe net sodat hulle jou nie drop nie. Net soos wat jy respek verwag van jou werkers, net so moet jy hulle respekteer. As 'n werknemer in die jare wat ek gewerk het, het ek ietsie van alles gehad. Die ongeduldige hoofde, die baie geduldige hoofde. En Hitlers. En die, ja, dan kry jy die Hitlers van die lewe. Maar dank Vader, ek het nie regtig onder 'n Hitler gewerk nie. Ek dink ek sou dalk in die tronk beland het. Maar ja, dit is baie belangrik dat ons werknemers in ag neem. Ons moet ons werknemers bemagtig om hulle werk ordentlik te doen. Werkgewers moenie verwag van werknemers wat nie daar aangestel word om onmiddellik hulle beste te doen nie. Kan ek net so 'n bietjie vir jou vra, Rina, jy daai ding van die, ons het al daaroor gepraat van die verantwoordelikheid en trots in die werk wat 'n mens skry by sulke tipe werknemers, dat hierdie
As jy een persoon ordentlik hanteer, dan kweek jy een verantwoordelikheid, een trots en een loyaliteit teenoor jou. En dit het jy al baie ook raak gesien. Ja, nee, absoluut. Ek meen, ons beleef het vandag nog met mense wat vir ons Ja. Julle weet, net om een simpel voorbeeld te gebruik, die persoon wat ons tuinier is nie net ons tuinier nie, hy is ook ons handyman. Ons het hier sulke moeilike finansiële tye gegaan met ons klein besigheid, en hy het loyaal gebly teenoor ons, al kon ons hom vir 'n paar jaar nie eens verhoging gee nie, het hy loyaal gebly, en dit is nie asof hy besluit die dag, hoorie, hulle betaal my nou nie genoeg nie, so ek sit nou maar so bietjie hier een kant in vingers twiddel, ek gaan nou nie vandag so hard werk nie. Hy het al die pad voluit gegaan, want wanneer ons die geleentheid gehad het om dit vir hom te doen, het ons hom altyd beloon, al het ek konflik toegevat, of al het ek vir hom 'n hemp gekoop, of iets van die aard net om vir hom dankie te sê, vir sy loyaliteit. Maar ek dink ook wat jy gedoen het teenoor hom is om ordentlik te behandel elke keer. Dis nie daai geskenkies nie. Ja, en ja, ek meen hy het sy foute gemaak en ek gaan verseker nie staan en hom verskree nie. Ek het net vir hom gewys wat ek nie meer tevrede was nie en vir hom voorgestel om dit in die toekoms so te doen soos wat ek het gedoen wil hê. He.